Vir Vrouedag smelt die blom en elke vrou saam met ons vennoot in Maidene Swart in 'n spesiale aanbieding vir L Agulhas Erfenisvereniging. Hierdie betowerende verhoogproduksie uit die pen van Pieternel Baard word aangebied saam met die talente van Franco Engelbrecht op klavier, Johan Engelbrecht op viool, perkussie en gitaar, sowel as Elani van der Merwe op cello. R180 per persoon vir die vertoning self wat om 1:00 die middag begin, kan bespreek word by Alta van 082-929-4276. Vroue en fynbos vir die oggend aangebied saam met Maidene Swart, voor ons dan 'n blom in elke vrou wat gebaseer is op haar boek Flora se geheime taal, onder andere aanbied. Soos Maidene gesê het van hierdie produksie, as dit nou by jou dorp kom, bring jou vriende en vriendinne en kom kyk dit.